Gag, baie welkom by die Moesaikoordeenkings. En ons is besig om te gesels oor seën. En hierdie week gesels ons spesifiek oor hoe om te lewe met God se seën in ons lewens. En ek lees vandag vir ons 'n teksgedeelte uit Genesis 12 vers 2 tot 3. En ek sal jou 'n groot nasie maak en jou seën en jou naam so groot maak dat jy 'n seën sal wees en ek sal seën diegene wat jou seën en hom vervloek wat jou vervloek en in jou sal al die geslagte van die aarde geseën word Alfred Adler die beroemde sielkundige het genoem dat as mense hom kom sien het het hy hulle een vraag gevra wat is jou vroegste herinnering En dan sou die mense hulle vroegste herinnering aan hom verduidelik. En as hulle klaar was, het hy na hulle gekyk en vir hulle gesê en so is die lewe vir jou. Syredenasie is dat jou vroegste herinnering vir jou 'n perspektief op die lewe gegee het. So hier is die vraag, wat is jou vroegste herinnering? Maar dalk nog 'n belangriker vraag, wat is jou vroegste herinnering van God? Vir meeste van ons is ons vroegste herinnering van God gewoonlik iets wat met die kerk te doen het. En ek weet nie altyd hoekom nie, maar met meeste mense wat ek gesels, sê hulle vir my dat hulle 'n skuld gevoel het as dit kom by God en hulle vroegste herinneringe met God. Mense onthou hoe sleg hulle gevoel het. 'n e Party mense sê selfs dat hulle sondig gevoel het as hulle gedink het aan God. Nou in ons teksgedeelte vandag sien ons dat met die roeping van Abraham dat God se intensie is om hom te seën. En dit is die intensie van God. Dit is sy default setting soos ek al baie gehoor het. Dit is om te seën. Adam, aan die begin van die Genesis verhaal skape God hom en sê die teks gedeelte dat God na Adam kyk en vir hom sê: "Dit is goed." God seën vir Adam. Dis goed. Toe God my en jou geskape het, het hy genoem dat dit goed was. Voel jy dat God goed voel oor die feit dat hy jou geskape het, is dit jou perspektief. Jy sien om met God se seën te leef, moet ek en jy die regte perspektief kry van hoe God oor ons voel en na ons kyk. Anders gaan ons nooit na God toe wil gaan met ons lewens en om deel maak daarvan en sy seën ontvang nie. Die enigste manier hoe jy God se seën kan leef, is om op 'n plek te kom waar jy God kan ontvang. Jy sien, die grootste seën is God. Jy kan nie die seën van God ontvang sonder dat jy God ontvang nie en jy kan net die seën van God ontvang met die persepsie dat God glo dit is goed dat jy leef en dat die wêreld 'n beter plek is met jou hier. Want dit is werklik hoe God oor jou voel, anders sou hy jou nooit geskaap het nie. Die woordjie vir seën in die oorspronklike Hebreëus is barak. En dit kom 330 keer voor in die Ou Testament. Hierdie woord is 'n groot gedeelte van wat God se intensie is in die Ou Testament. As jy kyk na teologie in die Ou Testament, is dit 'n groot verduideliking dat die narratief van die begin tot die einde van die Ou Testament is dat God wil seën. Mark Betterson skryf: What is the blessing of God? It's God. God with us, God for us, and God in us. To reduce it to anything less dishonours God and devalues the blessing. God with us, joy unspeakable, and the peace that surpasses understanding. God for us, in his favour. the ex factor between the best we can do and the best god can do and god in us is power resurrection power sien hieros so die vraag met watter perspektief leef jy glo jy dat god bly is dat jy leef Glo jy die wêreld is 'n beter plek omdat jy hier is? Glo jy dat God deel van jou lewe wil wees en dat hy jou wil seën? As jy wil leef met die seën van God, dan moet jy die regte perspektief oor jou lewe ontwikkel. Ek dink dis die groot uitnodiging vir ons vandag. As ek en jy wil leef met God se seën en dit ervaar, moet ons God deel maak van ons lewe. En as ons hom deel maak, dan moet ons weet dat hy is bly ek en jy is hier. En hy wil ons seën in ons lewens gebruik hier op aarde. Kom ons bid saam. Here baie dankie dat U 'n intensie is om ons te seën en dat dit die begin is. En help ons om met daai perspektief te leef sodat ons u seën kan ontvang. Sodat ons kan leef met u seën. Help ons Here as ons sukkel daarmee. Vraag, kom vra kom ontmoed ons. Kom oortuig ons, stuur mense oor ons pad om ons te help om daardie perspektief te ontwikkel. Ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.